Krampe kan van die onaangenaamste en pynlikste simptome wees, maar reageer baie goed op magnesiumfosfaat of nommer 8 weefselsout. Daar is breedweg twee soorte krampe in twee soorte spiere. Die eerste, die bekende krampe in ledemate na ongewone oefening, en die tweede is krampe intern wat sogenaamde gladde spier raak wat om buise span soos 'n veer om 'n pyp. Daardie krampe ken ons as maagkrampe, nierpypkrampe of selfs krampe van menstruasie of in bloedvate. Beide hierdie soort krampe reageer baie goed op nommer 8 weefselsout. Eerstens as 'n antispasmodikum of 'n antikrampmiddel, maar ook tweedens via 'n stabilisasie van senuweegeleiding as pynstillers met ander woorde. Gebruik byvoorbeeld 2 tablette 4 maal per dag gesuig vir enige spastiese aandoening wat jou hande aantas of wat skryf moeilik maak. Oorpyn, hoofpyn en tandpyn kan ook verlig word. Koliek by babas, veral tydens tandekry, vind ook baat by nommer 8. By volwassenes met prikkelbare kolon, menstruasiepyne, niersteenpyn of pyn gepaard met prostaatprobleme is nommer 8 dikwels 'n eerste linie pynverligter. Selfs by angina mag dit verligting bring, maar skakel daarna dadelik jou kliniek of dokter vir verdere evaluasie. Ander weefselsoute kan saam met nommer 8 gebruik word. Byvoorbeeld 7 en 8 vir reumatiekpyn of 6, 8 en 12 vir 'n stywe nek of spierkrampe. Let daarop dat weefselsoute as minerale in baie voedselsoorte voorkom en 'n goeie dieet dra dus by tot voorkoming van baie van bogenoemde simptome as minerale beskikbaar en gebalanseerd is in die grond. Onthou, weefselsoute is absoluut veilig en kan nie oordoseer word nie. Lewer gerus kommentaar of teken aan as u kennis wil kry van gereelde video's. Gesondheid!